So excited om die goeie nuus te deel met die kerk. Ek weet nie wat se team was dit nie, maar dis die een voor nou die lys waar Vader vir my gebid het en nie vir my nie, op my broer se foto gebid het en gesê dis 'n generational curse en hulle wil hom dood hê en ek staan in die gap vir hom. En ek het vir 2 weke gewag. Ek het Maandag aan, toe bel ek my suster se dogtertjie en toe vra ek vir haar, hoe gaan dit met my broer? En toe sê sy dat hy is nou uit die hospitaal uit en ek het eers geweet hy was in die hospitaal die dag toe ek sy foto vir prophet gegee het. En toe sê sy die dag toe my ma sy kamer skoon gemaak het, het sy klippe en sand en vullis daar onder sy bed gekry. Alles wat hy onder die bed gesit het, ingebring het van buite af. En hy is uit die hospitaal uit en hy het vir 2 jaar het hy nie gewas nie. Van dat my broer 2 jaar gelede dood is, van die dag af het hy nooit gewas nie. En die dag toe hy uit die hospitaal uitkom het, die na op sy foto gebid het, het hy nie eens gewaag uit my ma gesê, "Sit my water op, ek wil vir my was." En my ma gaan soek toe iemand om sy hare te skeer. Nee, toe het hy self sy hare geskeer en ek gee al die eer en die lof aan die Here. Ek sê dankie, Vader.